1 Korintiërs 7 vers 7. Eintlik wens ek dat alle mense kan wees soos ek is. Maar elkeen het van God sy besondere gawe ontvang. Die een dit en die ander iets anders. Liewe vriende, goeiemôre. Paulus wys hier dat nie almal dieselfde roeping het nie. Sommige is getroud, ander is ongetroud. En albei is goeie gawes van God. Die belangrikste is jou besondere gawe, die unieke pad wat God vir jou gegee het. Jy hoef nie iemand anders se lewe na te boots nie. Die Here ken jou hart, jou seisoen en jou omstandighede. En hy rus jou presies toe vir wat hy vir jou beplan het. Vra jouself vandag die volgende vraag: Watter besondere gawe het God my gegee vir hierdie besondere seisoen? Aanvaar ek my huidige stand as van die Here af? Hoe kan ek my huidige situasie gebruik om hom getrou te dien en ander te seën? Wees tevrede en getrou waar God jou geplaas het. Jou lewe is nie tweedehands nie. Dit is jou besondere gawe van die Vader. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir die besondere gawes wat U ons gegee het. Help ons roeping met vreugde en getrouheid te aanvaar. Leer ons om nie te beny nie, maar om te floreer in wat U vir ons gegee het. Mag ons lewens U naam vandag verheerlik. Amen. Mag jy vandag met vrede en dankbaarheid leef in God se plan vir jou.